Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Geheimnisse wat ons nie kan verstaan nie. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele en onaspeurlik sy weë. Romeine hoofstuk 11 vers 33. Die woord van God, soos die karakter van sy goddelike outeur, bied geheimnisse wat nooit in volle deur sterflike wesens begryp kan word nie. As dit vir geskape wesens moontlik was om 'n volle begrip van God en sy werke te bereik, dan sou daar, nadat hulle hierdie punt bereik het, vir hulle geen verdere ontdekking van waarheid, geen groei in kennis, geen verdere ontwikkeling van verstand of hart wees nie. God sou nie meer oppermagtig wees nie, en mense, nadat hulle die limiet van kennis en bereiking bereik het, sou ophou om vooruit te gaan. Laat ons God dank dat dit nie so is nie. God is oneindig. In hom is al die skatte van wysheid en kennis. Kolossense hoofstuk 2 vers 3. En tot in alle ewigheid mag mense altyd soek, altyd leer, en tog kan hulle nooit die skatte van sy wysheid, sy goedheid en sy krag uitput nie. In die natuurlike wêreld word ons voortdurend omring deur geheimnisse wat ons nie kan verstaan nie. Moet ons dan verbaas wees om te vind dat daar ook in die geestelike wêreld geheimnisse is wat ons nie kan verstaan nie? Die geheimnisse van die Bybel is van die sterkste bewyse van sy goddelike inspirasie. As dit geen beskrywing van God bevat het wat ons nie kan begryp nie, as sy grootheid en majesteit deur eindige verstande begryp kon word, dan sou die Bybel nie, soos nou, die onmiskenbare bewyse van goddelikheid dra nie. Hoe meer ons die Bybel ondersoek, hoe dieper word ons oortuiging dat dit die woord van die lewende God is, en menslike rede buig voor die majesteit van goddelike openbaring. Christus sal die verlostes langs die rivier van die lewe lei en vir hulle oopmaak wat hulle nie kon verstaan terwyl hulle op hierdie aarde was nie. In die lig wat van die troon afskyn, sal geheimnisse verdwyn, en die siel sal gevul wees met verbasing oor die eenvoud van die dinge wat nog nooit tevore begryp is nie.